Jy wil graag jou naam skoon kry van skuldberading. Jy wil die debt review vlaggie afhaal. Hoe kan jy maak? So as jy overindebted verklaar is, jy's oorverskuldig met 'n vorm 17.2B nadat jy aansoek gedoen het vir skuldberading, kan jy nie net met 'n briefie exit en sê jy soek 'n kansellasiebrief wat bevestig jou naam is skoon nie. Jy moet letterlik by die hof aansoek doen om no longer overindebted verklaar te word. So as jy dan nou die vorm 17.2B, as dit uitgestuur is en obviously namens jou en jy dan ook 'n hofbevel vir die debt review wat dit vasmaak, dan kan jy ook nie afgaan net vinnig met 'n briefie nie, nie eers met hierdie hofaansoek nie. Jy moet dan wag tot al jou rekeninge afbetaal is en net jou huislening kan uitstaande wees, dan kan die debt review vlaggie afgehaal word met 'n clearance sertifikaat wat dan nou gesertifiseer is as 'n original. Die payday briewe moet aangeheg word en die NCR DHS screenshot moet aangeheg word met status F1 of F2. So ek weet dit is nou 'n bietjie Engels daarin gemeng, maar ek glo julle verstaan. So as jy wil debt review doen, moet jy seker wees jy wil hierdie doen. Stick it out en as jy ekstra geld het, sit dit in jou rekeninge. Kry dit so vinnig as moontlik afbetaal sodat jy eerder 'n clearance sertifikaat kan hê. Dit maak jou naam skoon binne 20 werksdae. Enige negatiewe listing wat daar op jou kredietprofiel is, moet ook skoon gemaak word.